Goeiemiddag aan almal van julle. Stefanie en ek is weer saam met julle. My naam is Norman. Ons is van Soetdoring Gemeenskap en ons is besig met ons praatjie oor die feeste van die Ou Testament en of ons dit nog steeds moet vier. En daar is verskeie vrae rondom dit wat ons bespreek het. Hoe lyk dit in die Ou Testament? En dan het ons nou by die punt gekom, goed. Ons het gesien die wet vervul, Christus vervul alles wat in die wet is. En ook die feeste in die proces, ek dink niemand ontken dit nie. So nou kom die vraag op, is dit 'n oorweging vir die Christen om hierdie feeste te vier? Nou, vir Stefania was drie goed wat ek gevoel het wat 'n ou na moet kyk hier. So die eerste een is die Christen verplig om dit te vier? Is die Christen vry om dit te vier? En die derde ene, het dit enige effekte op my geloof as ek het vier? En daai drie wil ons graag 'n bietjie meer na kyk. So as jy vir ons dalk net so wegspring. Ja, dankie Norman. Ek dink ons het laas keer mooi gesien dat omdat die feeste 'n deel van die groter wet en die rituele was in die Ou Testament wat dan gedien het as 'n oppasser en 'n leermeester vir die volk Israel spesifiek. Laas week het ons ook geleer, het was spesifiek vir die volk Israel, omdat het een oppasser en een leermeester was, maar dat het een vies in die opzicht een fysische tekens was wat die Heere gebruik het om hulle te leer, ja. En het vervul is in Christus, hoe vier die Nieuwe Testament Christen dit nie meer nie. Ja. Om die waarheid te sê, Paulus waarsku op verskeie plekke dan in die Nieuwe Testament, dat as ons dit nog sou vier of sou aandring daarop dat 'n mens dit moet vier, ons Christus se werk as onvolledig sou beskou en dat ons dan terugkeer na die uiterlike rituele van die Ou Testament. Ja, in Galasiërs gaan ons nog baie daaroor ook verder leer, ons gaan daaroor vandag praat. Maar wat ons dan ook sien is dat dit kom nie net uit Paulus se mond uit nie, maar die algemene kerk ook in Handelinge 15 sien ons hierdie debat oor of die besnijdenis nog toegepas moet word en of die wet op die nuwe Christene direk van toepassing is en ons sien dat die brief wat die leiers uit Jerusalem vir die Joodse leiers van Jerusalem se kerk skryf vir die nie-Joodse Christene sluit dan in hoofstuk 15 dat hulle moet net wegbly van die heidense offers af, van die bloed en van wat verwurg is en van hoerery, en dit het baie duidelik direk van toepassing op die nie-Christenese agtergrond, die nie-gelowig, die nie-Joodse gelowiges se agtergrond. Hulle het uit hulle godsdienst agtergrond uit wat hulle vanaf moet wegbeweeg en 'n Christenskap aangryp. Nou ja, Norman, Paulus en die kerk sou seker dan bepaal het dat hierdie nie-Joodse Christene nog steeds feeste moes gevier het, as hulle dit moes gevier het, nee, maar dis interessant dat dit nie so geskryf is nie. Nee, hulle is vry van die juk van dit wat in die Ou Testament staan. En om die waarheid te sê, Paulus voel so sterk daaroor dat hy in Galasiërs wat geskryf is na aanleiding van daai episode, mense dan so sterk waarsku en sê, al sou ons die evangelie verkondig in stryd met wat ons aan julle verkondig het, laat hom vervloek wees, sê Paulus. Dit is baie ernstig, Stefanie. Mens moet dit duidelik insien dat daar is geen verwagting, geen verpligting op die Christen geplaas om die feeste te vier nie. En hy sê tog ook in vers 16 dan van hoofstuk 2, ons weet tog dat 'n mens nie op grond van die uitvoering van die wet geregverdig kon word nie, maar slegs deur geloof in Jesus Christus. En dit is waar ons, dis ons vertrekpunt, ons kan nie verby daar punt kom nie. En dan in hoofstuk 2 vers 19-20 skryf Paulus, ek het afgesterf van die wet sodat ek vir God leef. Ek is met Christus gekruisig, die lewe wat ek nou liggaamlik leef, leef ek in geloof. So die groot fokus is nou op my geloof en my vertroue in Christus. Ons weet dat geloof beteken, dis iets wat, of iemand wat ons nie kan sien nie.
En so die fokus is nou op die hart en my geloof en my vertroue op Christus is waar die klem in die Nuwe Testament lê. En dit is in teenstelling met die uiterlike tekens en die rituele wat daar in die Ou Testament was. Dis korrek. En dan maak Paulus hierdie geweldige stelling in vers 21. As vryspraak deur die wet moes kom, dan het Christus te vergeefs gesterf. So ons kan glad nie verpligting maak op die nakoming van die wet en 'n verpligting maak van die nakoming van die feeste nie. So die Christen is vry van dit. Kom ons gaan dan 'n bietjie verder aan. Wat sê dan vir ons in hoofstuk 3? Ja, die wet is gegee as 'n middelaar totdat die saad sou kom. Maar nou dat die geloof gekom het, staan ons nie meer onder die toesig van 'n oppasser nie. Ek dink nie Paulus kan dit duideliker sê nie. En ons het dit laas keer ook bespreek, die oppasser wat in die Ou Testament deur die wet gekom het. En dan hoofstuk 4 vers 9 vra hy dan, as jy dan nou wegdraai, hoe kan jy na die minderwaardige elementêre beginsels toe teruggaan en vasgeskelde tye en dae en maande nakom? As Christus jou verlosser is, deur genade as jy vrygekoop. So moenie jou laat dan vasmaak weer aan 'n juk van slawerny nie. Begin dit dan in hoofstuk 5 vers 1 van Galasiërs. En ek dink daar is die finale draaipunt vir ons, dat ons moenie weer onder die juk van die feeste ingaan nie. Die feeste is vir ons 'n interessante verskynsel wat in die Ou Testament plaasgevind het. Dis ons leer daaruit, maar ons pas dit nie meer toe nie. So Norman, nou, jy weet, enige lering wat dan baie klem lê op hierdie uiterlike rituele, hulle moet 'n mens regtig begin bevraagteken, is dit nie? 'N Mens moet ernstig op jou oppassings wees. Ja. Soos Paulus gesê het, enige ander evangelie wat iets bysit, is eintlik 'n vervloeking vir God. Want dit wys daarop dat ons wil teruggaan om onsself te regverdig. Dis wat in ons harte aangaan as ons dit doen. Nou ja, ja. Die volgende keer praat ons dan 'n bietjie verder oor wat word van ons verwag en hoe praat ons dit in terme van die feeste? Hoe praat ons daaroor dan in terme van die feeste? Ons het 'n paar vrae wat ons wil beantwoord. Tot volgende keer.